Die span het ietsie nuuts probeer vanoggend. So dankie daarvoor dat jy almal so 'n bietjie van hartklop gegee het, maar ons sê baie dankie daarvoor. Het jy hallo gesê die persoon langs jou rondom jou agter jou en dan kan my nie hoor nie. Maar jy sê môre anyway, so jy het my gehoor. Ja. Kan jy my nou hoor? Is dit 'n goeie ding of 'n slegte ding? Hooplik is dit 'n goeie ding. So, wat ek gesê het, julle was nie laat nie, die hoofspan het net met iets nuuts begin vanoggend, so baie dankie daarvoor. Die gesig op baie mense wat daar in gestorm kom, is baie goed om te sien, so dankie. Ek moet ook nie sê, daar is 'n hande jazz, daar op die voorparkeerterrein wat sy deur oop is. So as jy 'n silwer hande jazz ry, nee, gee hom nie een oom Dave, jy's fine, 'n silwer een asseblief, julle die deur kan toemaak asseblief. En ons almal se oë toemaak en ons gaan nie kyk wie dit is nie. Asseblief, kan jy ons wil nie jou kar met gegift aan iemand anders wees vanoggend nie. So, voor ek aangaan moet ek ook net ietsie baie belangrik doen. Dis my seun Elliot se verjaarsdag vandag. Elliot, stand up quickly. Dis bitter min dat ek hom so 'n bietjie kan embarrass op die stage, so happy birthday. They're all going to say happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Ek kan nou ook begin preek vir my, so jy kan kyk. Dankie vir die spesiale liedjie wat julle vir hom gesing het vanoggend, ek waardeer dit baie. Ek seker hy's 'n bietjie skaam, maar ek waardeer dit ook. Maar ons is hier vanoggend. Ek weet nie wat se week julle gehad het nie, of van waar vandaan julle kom nie, maar ons is hier vanoggend. So kom ons vat net 'n oomblik om stil te wees, om te dink van waar ons vandaan gekom het en waar ons vanoggend sit. Kom
Kom ons vat dit so, net gou oomblik van stilte. Kom ons kyk Christuskers aan vanoggend. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons steek hierdie kers aan om te weet dat U die lig is van die wêreld. U wys vir ons hoe God lyk. U wys vir ons hoe ware liefde lyk. U wys vir ons waarvoor ons gemaak is. Terwyl ons vandag aanbid, bid en luister, dra ons harte aan U aan. Mag U lig skyn in ons. Mag U lig skyn rondom ons. En mag U lig skyn deur ons. Mag U Gees ons vorm. En mag ons lewens U al hoe duideliker weerspieël. Ons bid dit in U naam. Amen. Ek gaan net gou weer 'n paar afkondigings gaan. Wat is aan die gang? Die deuroffice vandag gaan na die kweekskole toe. Ek is deel van dit op die oomblik, so hulle het baie graag nodig om my te kan help om deur te kom. So as hulle gee so baie ek grap so 'n bietjie. Maar as julle voel julle wil teruggee in die kerk waar hulle nuwe predikante help om beter predikante te word, waar hulle mense lei en hulle help om te groei in hulle roeping om Jesus te dien en te volg. Dit gaan ook by die deuroffice wees, asseblief. Dink so ek om daar te gee as jy kan. Volgende een, ons swaarde en stoele. Gert, jy gaan kom asseblief. Almal ken vir Gert en ons gaan nou later ook weer van Gert hoor, maar laat ek net 'n mic gee. Dankie. Goeiemôre gemeente. Ek wil sommer vandag eintlik maar net die storie agter die storie vertel. Julle weet dat tradisioneel rondom Pinkster is hy elke jaar wat ons swaarte versendinge projek waar ons deur kollektes tydens Pinkster gaan dan vir Bybelverspreiding en lektuurverspreiding wat elke jaar na een van ons sendinge toe gaan. Ons het hierdie jaar ook in geloof die pad begin stap om te sê maar okay, met die Belo sentrum wat nou klaar gebou is en wat nou toerusting moet kry, het die uitreikbediening saam met Spice begin sê, maar kom ons vertrou die Here, dat ons 30 stoele en 4 tafels so lank kan aankoop, want dis wat hulle nodig het nou vir die inwyding. En nou, dit was nou uit die pannekoekverkope, nou die vorige jare se pannekoekverkope was gewoonlik so tussen 4 en 5.000 rand. Maar die totale bedrag wat ons eintlik nodig gehad het, was 16.000 rand. Maar ons het in geloof die pad gestap en op die oude die Here uit die pannekoekverkope dit verdubbel. So ons het amper so 9.500 rand se pannekoeke verkoop. So dankie dat julle baie geëet het tydens Pinkster. Ons waardeer dit. Maar die Here was verder getrou en deur die week het mense nog geld inbetaal dat ons vandag, as jy net vir ons op die volgende skyfie, dat ons by 18.000 rand staan. So ons wil vir die Here. Toe ons die bedrag hier vroeër in die week kry, dan weet ek vir Nick, ek sê, hoor so, ons is hier en dan, ons deel met die nuus met hom. Toe vertel hy 'n storie, hy sê, want hy het geweet, ons samel fondse in. Toe sê hy het in geloof die pad begin stap en solang 30 stoele aangekoop vir die Belo sentrum. So dis die storie agter die storie, dit is soos die Here werk, wanneer hy in mense se harte werk, en ons in geloof die pad begin stap, dan kan ons op die oude ook sien hoe die Here werk. So dit is alles die Here se werk. Dankie dat julle oop was en dat julle saam hierin gereis het en dat ons vandag kan terugkyk en sê dankie Here dat U vir ons seën, dat ons vir Nikole kan seën, dat ons vir Madagaskar ook kan seën met die stoele en die tafels, maar ook dan met Bybels en lektuur wat dan van daardie sentrum af verder gaan. Dankie Gert.
As jy teruggaan na die vorige, jy sien swaar is R20,000. So met R20,000 vir Bybels ook, ek dink dis ook 'n baie goeie, kom ons gee dit ook aan. Ek gaan môre so 'n bietjie later hieroor praat, en vir my is dit nie oor die geld nie. Yes, dis great dat ons geld ingebring het daarvoor, maar is dit agter dit lê wat vir my belangrik is. Dis vir die stoel en vir die Bybels. En ek dink dis wat van hierdie gemeente af, wat so 'n geskenk kan wees vir 'n ander land. Vir my is dit wat agter dit staan, en dis vir my belangriker as die geld. So, baie dankie vir die wat so baie pannekoek geëet, ons kan julle sien. En ons sê baie dankie daarvoor. Ons gaan julle nie hierdie keer judge, moenie worry nie. Volgende keer, ons sien daar, ons is op ons 3de week van 40 Days of Purpose, of doelgerigte lewe. Jy sal sien, ons is by nommer 3 vandag. Volgende asseblief, ons gaan deur dit vinnig, want ons het baie wat ons moet vandag doen. Die Heide Boutique is hierdie 5de Junie en die 6de Junie weer aan die gang. Daar's 'n wit olifant, daar gaan klere wees. Nie 'n regte wit olifant nie, so moenie excited raak nie. Dis goed dat jy dit kan koop asseblief. So kom en ondersteun die Heide Boutique en die wit olifant verkoop. Dit gaan regtig, die laaste een was uitstekend. Die span het so regtig 'n baie goeie job gedoen. Ons sê dankie vir julle en ons sien uit na die volgende een. Na die volgende slide, ek gaan vra dat ons op julle offergawes nou bedien, en dan gaan ons aangaan. Baie dankie. As julle vanoggend vir ons besoek van 'n ander kerk, dalk is julle hier om iemand by te staan of net te kom kuier. Julle hoef nie die druk te voel om geld in te gee. Julle kan teruggaan na julle kerk toe, julle gemeente asseblief. Moenie die druk voel dat julle moet dit insit nie. Ek wil dit net vir julle sê. Sit dit by julle huis waar julle gevoed word asseblief. Julle hoef nie druk te voel om hier te sit nie. As jy kan jy asseblief staan en ons dank vir Here sê. Here, dankie vir alles wat ons uit U hand ontvang. Dankie dat U ons seën. Nie net sodat ons kan gee nie, maar omdat ons ander kan help en 'n seën wees vir ander. Neem hierdie offergawes en gebruik dit tot U eer. Mag dit help dat mense U liefde, sorg en goedheid op praktiese maniere kan beleef. Leer ons om met oop hande en dankbare harte te leef. Ons bid dit in U naam. Amen. Julle kan sit, dankie. Ek het gou vra, ons het 'n paar nuwe intrekkers vanoggend wat ons wil verwelkom. En geen van ongelukkig kan hier vanoggend wees nie, maar kan Carmey en DP Koetse vorentoe kom asseblief, as julle hier vanoggend. As julle hier vanoggend. Hier kom hulle, awesome. En dan Herman en Shanae Rengseke, is julle ook hier vanoggend? Julle is ook in eie volgende. Ja. Ek gaan vir julle 4 vrae sê en julle kan ja sê, hooplik kan julle ja sê of julle kan ja sê. Maar ons wil julle eers dit verwelkom as deel van die gesin. Dankie dat julle besluit het om hier deel te raak van hierdie maal gesin met die voor jou sit.
Hulle is okay, ek beloof, hulle gaan nie buite nie. Behalwe daai groepie daar agter, hulle is 'n bietjie wees, maar nie. Baie dankie dat julle deel van die gesin is. Ek gaan vir julle die 4 vrae voor lê, en dan gaan julle ja sê. Ek bely dat God my Vader is. Ek bely dat Jesus my persoonlike verlosser is. Ja. Ek kan so weer begin, moenie worry nie. Julle nie liedjie gehoor, julle was vroeg geweet het. Welkom by ons. Ek wil net gou ietsie gedoen. Kom ons begin weer, jy kan weer so 'n ja antwoord te kry. Ek bely dat God my Vader is. Ek bely dat God my Vader is. Julle kan ja sê as julle kan. Cool, dankie. Ek bely dat Jesus my persoonlike verlosser is. Ek bely dat ek 'n tempel van God is waarin die Heilige Gees woon. Die laaste ek onderneem om volledig in te skakel by die familie van Christus om die volle seën saam met my medegelowiges te ervaar. Hy het ook ja verseker gehoor. Ek wil vra dat die leierskap vorentoe kom dat ons julle net verwelkom. Kan ons asseblief 'n hand gee? Waar is ons leierskap? Daar is nog 'n paartjie daar wat nuwe lidmate is. Maar dis Ek het die naam nie gekry nie. Wie is die nuwe? Hulle is nie op my lys, maar kom maar vorentoe. Dit hier en so. Dit klink soos 'n game show, jammer. Is dit dan weggaan? Okay. Jammer, julle, ek weet nie 'n naam nie op die hand. Julle wen 'n prys, julle is die laaste familie, julle wen 'n prys. Julle het gratis lidmaatskap by die kerk. Ons is baie lief vir julle. Jammer dat jou naam nie op die goed is nie welkom. Wie is dit vir julle? En moet ook antwoord, ja, jammer, het jy die vraag gehoor? Ek kan nie antwoord julle. Ek is baie jammer dat jou naam op die lys was nie. Wie is die lys, kan ek vir jou huis sê, dan gaan ons weer op. Is daar nog mense, wat? Gaan hier aan. Ek sê vir jou, wat nog mense wat doen? Ek trek op, ek wil gisteravond nie. Julle doen ook 'n jaarsubskripsie by die kerk. En waarmee sê antwoord julle? Ek bly op dit toe hoor. Is daar enige ander nuwe mense wat van vorentoe kom asseblief? Laat julle nou vorentoe kom, ons gaan nie weer doen nie. Going once? Okay. Jammer daarom. Maar die veel wat vir die Kom ons bid saam. Kom ons bid vir ons nuwe lidmate wat op 'n chaotic manier vanoggend begin het. Maar dat is iets pragtig daarin dat julle net deurgekom het en vorentoe gekom het. En ek sê dit toe die Here ons as 'n gemeenskap en familie seën met nuwe mense, jong en oud en baie jonk. Nee, ek praat nie van julle, ek praat van hulle is die ou mense, nie julle nie. Moet my nie weer, laat ek gefire word volgende keer. Maar kom ons bid saam. Here God, ons dankie vir u liefde. Ons dankie dat ons vanoggend sommer kan lag. Want om deel te wees van 'n gesin is om te lag, om liefde te voel, om vir mekaar hier te wees. Dankie dat ons as 'n gemeente nuwe mense kan verwelkom. Nuwe familielidmate kan verwelkom. Dankie vir elke familie wat hier voor staan. Dankie dat u so wondervol is. En dankie dat u vir ons gesien het met hierdie nuwe mense wat ingetrek het deel vir ons gemeente. Ons bid dit in u naam. Amen. Baie dankie. Dankie julle.
Ons gaan hierdie video van die tent afhaal. Niemand gaan sien nie. Julle het niks beleef nie, ek beloof. Julle hoef nie so doen die antwoord enige strik voor te gee nie. Dis soos die stom is met die bal op die lyn so 'n bietjie fumble, maar dis reg. Kom ons bid voor ons oorgaan in aanbidding. Kom ons word stil voor die Here. Ons kom vanoggend nie net om oor God te praat nie, maar om hom na te dra. Om hom aan te draai en sy liefde te sien. Hy het ons na sy beeld gemaak. Hy herstel ons deur Christus. Hy vorm ons deur die Heilige Gees. Kom ons kom vanoggend en aanbid hom met oop harte. Amen. Julle kan staan, dankie. Goeiemôre almal. Ek hoop almal is nou lekker warm, wakker en nou gaan ons die Here se naam groot, dan kom ons loof en prys hom. Ek wil gereed wees vir die ding wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus ons kom haal.
vanoggend saam met ons te sing. Vul my hart, o Heer, met 'n nuwe gees. Heer, verander my, laat my soos U wees. Vul my hart, o Heer, met 'n nuwe gees. Heer, verander my, laat my soos U wees. Vul my hart, o Heer, met 'n nuwe gees. Heer, verander my, laat my soos U wees. Heer, in U hande is ek Vul my hart, o Heer, met 'n nuwe gees. Heer, verander my, laat my soos U wees. Change my heart, o God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. And all the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, You are worthy of it all.
from you are all things. To you are all things. You deserve the glory. Julle kan sit. Baie dankie span. So 'n bietjie gevoel terwyl ons die liedjie saam sing as 'n kerk, dat daai liedjie dalk een of twee mense diep geraak het vanoggend. En ek wil vir julle sê, ek wil na die diens met julle bid. As dit een van julle was wat hier sit vanoggend en julle het gebed nodig, asseblief kom sien my na die tyd. Ek wil met liefde met julle bid. Ek het gevoel terwyl ons sing, daar's een dalk of twee mense wat hier vanoggend sit, waar daai liedjie iets vir hulle beteken het. Moet dit nie hier los nie, as jy wil bid, kom bid asseblief. Vanoggend voordat ons eers die preek kon begin het ons al klaar 'n klein prentjie, of soos ons Engels sê, 'n preview gesien, van waaroor vandag se boodskap gaan. Ons het gepraat oor die swaarde en die stoele versendeling, wat ek dink is absolutely amazing, en baie dankie vir julle wat so van julle harte gegee het. Wat baie geld ingesaam vir stoele en vir Bybels. En wat ek vroeër gesê het, is nie oor die geld, is vir die Bybels nie so belangrik is. Vir my, want dit gaan ook oor baie dieper vlak, is net ietsie wat prakties is. Ja, ons kan sê, dit is net Bybels, dit is net stoele, dit is net geld wat ingesamel is. Maar, as ons dieper kyk, wanneer mense 'n Bybel ontvang, sê ons God se woord maak saak. Mense moet sy stem kan hoor, sy waarheid kan leer, en sy liefde ontdek uit die Bybel uit. En wanneer mense 'n plek het om op te sit, om by mekaar te kom, om te leer, om te aanbid, om raak te sien te word, sê dit iets oor hoe belangrik hulle is vir die Here. Ons as gemeenskap sê vir hulle, hierdie mense maak saak. Hulle geloof maak saak. Hulle leer maak saak. Hulle aanbidding maak saak. Hulle lewens maak saak. En hoekom sê ons dit? Omdat hulle na die beeld van God gemaak is. En dan het ons ook vanoggend ons nuwe lidmate in 'n bietjie van 'n chaotic manier verwelkom. Dit is nie iets wat ons moet doen van 'n administrasie manier af nie. En is nie net 'n naam op 'n lys wat dalk ek vergeet het of nie deurgekry het nie, maar dis mense wat deel raak van 'n geestelike familie. 'n Plek om saam te behoort, saam te bedien, saam beleef, en saam vir Jesus volg. En dit alles sluit aan by vanoggend se boodskap. Want ons is nou in ons 40 dae van doelgerigte lewe, ons is op die week nommer 3. Doel nommer 3. Jy is geskep om soos Christus te word. Jy is geskep om soos Christus te word. Vanoggend is my preek se titel, Na sy beeld. Na sy beeld. En ek wil vanoggend ietsie met julle deel wat ek saamgebring, wat ek hier voor my het. En dit is 'n baie eenvoudige voorbeeld. Dit is 'n spieël. Kan jy dit almal sien? Wat is 'n mooi goed in hierdie spieël? Kan jy almal mooi goed sien? Wat is die mooi goed wat julle sien in hierdie spieël? Julle kan antwoord. Ja, kan julle jouself sien? Moet ek dit so 'n bietjie vorentoe doen? Kan jy nou sien? Julle sê my hare lyk nie mooi vir dis reg, moenie wat nie. So jy wil jouself in die spieël? Ek bly weg, okay, cool.
Ons almal weet dat speels kan lig weerskaats. Maar het jy geweet dat speels kan ook klank weerskaats? Het jy dit geweet? Speels is interessant. Ek het hierdie week so 'n bietjie gaan lees oor speels, want ek is mal oor as ek ietsie gebruik in my preek, wil ek 'n bietjie meer gaan leer, 'n bietjie oor gaan kyk. En toe gaan kyk, jy gaan my Google search history sien, gaan speels en speelgoed wees. So, dit is reg interessant, maar ek het 'n paar baie belangrike goed ontdek oor speels. Ek het ontdek dat hulle klank kan weerskaats. Dit is so interessant dat hulle op die maan, die Apollo 11 moon landing, het hierdie groot speels daar opgesit. Julle het dit geweet. Daar's massive speels op die maan. Hulle noem dit retroflectors, dis hoe hulle lyk agter my. Hele klomp van hierdie op die maan. En wat ons gebruik dit om lasers in space in te stuur en dan kom dit terug na ons toe om te meet hoe ver die maan is van die aarde. Kan jy nou net dink hoe groot daai speels moet wees? En jy dink jou speel is diep. Daai speel is baie. Ek dink dis ongelooflik wat 'n speel kan doen. Maar as ons kyk na die eenvoudige deel van 'n speel maak nie self lig nie. Dit skep nie die beeld wat dit voor jou sien nie. 'n Speel weerkaats net waarna dit gedraai is. En volgens die Bybel is dit deel van waarvoor ons geskep is. Ons is gemaak om God te weerspieël. Ons is nie gemaak om God te word nie, maar ons is gemaak om God te weerspieël. Ons is gemaak na sy beeld. En dit bring my vir my eerste punt vanoggend. Ons is na God se beeld gemaak. Genesis 1 vers 26 sê, toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons die verteenwoordiger, ons beeld sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. Kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld. Ons hoor hierdie vers so baie, dat ek dink is maklik dat ons die kragtigheid van hierdie vers mis. Want Genesis 1 sê nie net dat God mense gemaak het nie. Dit sê dit waarvoor ons gemaak is. In die wêreld van die Ou Testament is konings dikwels gesien as die beeld van die teenwoordiger van 'n God. Die koning het hierdie krag gedra. Mense het na hom gekyk en sê dis hoe 'n God lyk. Die koning het die mag van daardie God in die land verteenwoordig. Maar hier sien ons in Genesis iets ongelooflik anders. Genesis sê nie dat konings is na God se beeld gemaak nie. Dit sê nie dat priesters is in sy beeld, in God se beeld gemaak nie. Dit sê nie die magtige mense, belangrike mense wat alles reg het is in sy beeld. Dit sê al mense is in God se beeld gemaak. Soos daai baie famous vis advertensie, ek en Jay. Ek en Jay, I en Jay, ek en Jay. Is gemaak in die beeld van God. Alle mense. Man en vrou, jonk en oud, ryk en arm. Suid-Afrikaners en mense van Madagaskar. Mense wat vandag hier in die kerkgebou sit en mense wat wag vir stoele in Madagaskar. Elke mens dra God se beeld in hulle. En elke mens is in God se beeld gemaak. Dit beteken nie my waarde begin by hoe belangrijk ek is nie. My waarde begin wanneer ek weet dat God my sy image gemaak het. My waarde begin by die God wat my gemaak het. Daarom is die beeld van God nie net die ou versie in 'n Bybel nie. Dis 'n vers wat ons verander. Dit verander hoe ons na mens kyk.
En dis hoekom ek vroeër gepraat het oor die swaarde en stoele vir sending. Ons moet dit vier, dit maak saak. Dit is 'n manier om te sê, mense by die gaskar maak saak. Hulle aanbidding maak saak. Hulle leer maak saak. Hulle toegang tot God se woord maak saak. Hulle lewens is nie vergeet nie. Hulle is nie net mense van daar af nie. Hulle is beelddraers van God. 'n Spieël word nie die persoon wat dit weerskaats nie. Dit weerskaats net waarna dit gedraai is. Julle weet sien hoe mooi is die mense in die spieël? Net soos ons gemaak om God, net soos ons is nie gemaak om God te word nie, maar ons is gemaak om God te weerspieël. Ons is gemaak om sy liefde, goedheid, genade, omgee, heiligheid en sorg in die wêreld te weerspieël. Dis wat vir ons gemaak is. As ek dit met eenvoudig vir ons almal bymekaar sit, ons is nie gemaak om God te wees nie. Ons is gemaak om God te weerspieël. Ons is gemaak om God te weerspieël. En dit is belangrik, want om soos Christus te word, beteken nie jy verloor wie jy is nie. God probeer nie jou persoonlikheid uitvee nie, maar hy verander jou karakter. Jou humor gaan dalk vriendeliker raak. Jou eerlikheid word sagter. Jou krag meer liefdevol. Jou leierskap meer diensbaar. Jou woorde in liefde en lewe bring. God maak jou nie minder nie, maar hy herstel jou in die mens wat jy geskep is om te wees. Jy is na God se beeld geskep. Jy is gemaak om hom te weerspieël. My tweede punt vanoggend. Die beeld is beskadig, maar nie vernietig nie. Maar hier is die eerlike deel van die preek vanoggend. As ons gemaak is om God te weerspieël, moet ons ook erken, ons weerspieël hom nie altyd baie goed nie. Ons maak foute. As ek hierdie spieël kom 'n bietjie modder vat en koutjie pen en hier opskryf en dit vuil maak en lelik maak, dat jy amper nie iets kon sien nie. Sou hierdie spieël ophou 'n spieël wees? Nee. Daar sal net vuil goed bo op die spieël wees. Maar wat hier agter lê, die spieël wat werk, wat vir ons wys wat hierin is, dit sal nog daar wees. As ek dit vuil maak en ek sit die ou hierdie lelike goed hier op, die spieël daar agter sal nog steeds daar bly. Maar dit sal net so 'n bietjie moeiliker wees om te kyk wat in haar spieël sit. Sou dit nie? Die spieël bly nog steeds 'n spieël. Dit het nog nooit opgehou om 'n spieël te wees nie. Maar die weerskaatsing is nie meer so duidelik as ons hierdie koutjie of modder opsit. En vriende, as ons eerlik is, dis wat sonde in ons lewe doen. Sonde vee nie die beeld van God in ons uit nie, maar dit beskadig en verdraai die refleksie. Dit is baie belangrik as ons vir dit vanoggend hoor. Want ons mag nooit onsself of ander mense kyk asof sonde alle waarheid en waarde uitgewis het nie. Elke mens is steeds na God se beeld gemaak. Elke mens maak nog steeds saak. Elke mens is steeds deur God geliefd. Maar is die beeld wat beskadig is. Die weerkaatsing verdraai. In plaas daarvan om God se liefde te weerspieël, weerspieël ons dalk selfsug. In plaas daarvan om God se vrede vir mense te gee ons dalk ons eie kwaadheid.
In plaas van om God se genade te verspeel, dalk is ons hard met mense. In plaas van om God se geduld te verspeel, dalk wys ons vir mense irritasie. En soms is hierdie verdraaiing nie dramaties nie. Soms is dit alledaagse klein goed wat stadig begin opbou. Die kwaad wat ek bly regverdig, die trots wat ek bly verskoon. Ek het gewonder as ek hierdie moet sê, maar ek gaan dit sê. Die skinder wat ek as omgee noem, die selfsug wat ek as grense noem, die beheer wat ek as verantwoordelikheid noem, die bitterheid wat in my is, wat ek as, ek is net realisties noem. Die tyd wat ek nie het om te bid nie, want ek is net te besig. En bietjie vir bietjie word die weerskaars en onduideliker. Die wat ons moet vir die mense wys, bietjie by bietjie raak veilig. Mense sien nie God se liefde dadelik in my nie. Dit vat dalk 'n bietjie langer om dit te sien. Hulle sien my frustrasie, my ego, my ongeduld, my vrees. Hy sien my behoefte om altyd reg te wees. Ken ons daai een? Om altyd reg te wees? Vriende, dit vat ons reguit terug na die tuin van Eden. Die versoeking in Genesis 3 was nie net om 'n vrug te eet nie. Dit was die verskoning om op te hou om God te vertrou en self beheer te vat. Die slang sê, julle kan soos God wees. Julle kan soos God wees. Nie mense wat onder God leef en hom weerspieël nie, maar mense wat self besluit wat goed en kwaad is. En daardie versoeking is nog vandag so lewendig, is dit nie, vriende nie? Die meeste van ons word nie een oggend wakker en sê, vandag wil ek graag God wees. Maar ons leef dikwels so. Wanneer ek elke uitkoms moet beheer, wanneer ek moet beheer wat mense van my dink, wanneer ek my toekoms moet beheer, wanneer ek die mense rondom my moet beheer, dan weerspieël ek nie meer God nie. Dan probeer ek God wees. Sonde maak ons nie net skuldig nie. Sonde keer dat ons God duidelik kan weerspieël. So ons het nie net raad nodig nie. Ons het herstel nodig. Ons het nie net nodig om harde te probeer nie. Vriende, ons het Jesus nodig. En dit bring my tot my derde punt. Jesus wys vir ons hoe die beeld moet lyk. Jesus wys vir ons hoe die beeld moet lyk. As ons wil weet hoe die beeld van God lyk, begin ons nie deur onsself te kyk nie. Ons kyk na Jesus. Kolossense 1:15. Die Seun is die sigbare uitbeelding van die onsigbare God. Hy is die eerste van die hele skepping. Colossians 1:15. Who is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. So as jy wil weet hoe God lyk, kyk na Jesus. As jy wil weet hoe ware menswees lyk, kyk na Jesus.
as jy wil weet wat God besig is om jou te doen, om jou te vorm, kyk na Jesus. Jesus wys vir ons die beeld in sy volmaakte vorm. Hy wys vir ons liefde sonder selfsug. Waarheid sonder wreedheid. Heiligheid sonder trots. Krag sonder misbruik. Omgee sonder swakheid. Gehoorsaamheid sonder bitterheid. Vergifnis sonder om te maak asof sonde nie saak maak nie. Jesus is hoe die mens bedoel is om te lyk. Daarom beteken om soos Christus te word nie, dat jy minder mens word nie. Dit beteken jy word meer soos wat God jou wil hê. Jy word wie jy gemaak is om te wees. Jesus gooi nie die vuilspeel weg nie. Hy maak dit skoon. Hy vat die lelike goed weg. Hy vat die goed wat opgeskryf is, die modder, die woord, hy vat dit weg. Hy kyk nie na ons en sê, te vuil, te stikkend, te ver weg, te veel sonde, te veel moeite, dalk is hy verby herstel. Nee, Jesus sien dit nie raak, hy sê dit nie. Hy kom na ons toe, hy kom in ons wêreld in. Hy dra ons sonde. Hy sterf ons dood. Hy staan op. Hy vergewe. Hy reinig. Hy herstel. Maar Jesus herstel nie net ons verhouding met God nie. Hy herstel ook ons doel. Hy bring ons terug na waarvoor ons geskep is. Om God te weerspieël. Om soos Christus te word, om as mense te leef, wat iets van Jesus in die wêreld kan wees vir mense, vir ander mense wys wie Jesus is. Dit gaan ook daaroor dat ons nou herstel moet word, nou verander moet word, nou gevorm moet word, nou al meer soos Christus gemaak word. En dis ook om deel 3 van hierdie 40 dae van doelgerigte lewe so baie saak maak. Ons word nie net van iets gered nie. Ons word in iemand gevorm. Jesus Christus. So wanneer ons sê jy is geskep om soos Christus te word, sê ons nie God wil jou minder mens maak nie. Ons sê nie, God wil jou minder uniek maak nie. Ons sê nie, God wil hê jy moet ophou om jouself te wees nie. Nee. Ons sê, God is besig om jou te herstel en die mens wat jy nog altyd geskep was om te wees. Jy is geskep na God se beeld. Punt 4, die Gees verander ons van heerlikheid tot heerlikheid. 2 Korintiërs 3 vers 18. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons wil al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Paulus dink terug aan Moses in die Ou Testament, tot Moses in God se teenwoordigheid gestaan het. En wanneer hy daar uitgekom het, het sy gesig geskyn van God se heerlikheid.
Daarom het hy 'n sluier of veil in Engels oor sy gesig gesit. Maar Paulus sê iets baie belangrik vir ons vanoggend. In Christus het iets nuuts gebeur. Daardie sluier is weg. Ons kom nou met onbedekte gesigte. Ons kyk na Jesus se heerlikheid. En terwyl ons na hom kyk, verander die Heilige Gees ons van heerlikheid tot heerlikheid. Dit beteken om soos Christus te word is nie hierdie selfverbetering of selfhelp issue nie. Nee. Vriende, dis 'n geestransformasie. 'n Spieël kan nie lig skep nie. Dit kan net lig weerskaats. Maar die spieël moet na die lig gedraai word. As ons lewe terug vir God gee, moet ons doelbewus na Christus toe terugdraai. Dit is waar die geestelike lewe gebeur. Nie dat ons hartlik probeer om onsself te help nie, maar omdat ons weer en weer na Jesus toe moet draai. In aanbidding, in gebed, in die skrif, in by mekaar kom, as jy kan in klein groepe. En soos ons na hom draai, verander die Gees ons. Nie alles op een slag nie, nie oornag nie, maar seker bietjie by bietjie, stadig, diep getrou, van heerlikheid tot heerlikheid. My laaste punt vanoggend, ons werk saam met die Gees. Ons werk saam met die Gees. Maar dit beteken nie dat ons niks doen nie. Party mense kan dalk hoor vanoggend, die Gees verander ons, en dink net, okay, dit is reg, dis al wat ek moet doen. Goed, ek gaan terug sit en die Gees gaan al die werk doen. Maar kom ons lees in Efesiërs 4 vers 22 tot 24. Los julle ou maniere van lewe, soos 'n mens velklere uittrek, moet julle ou geaardheid uittrek, want dit is vol sonde en wil net verkeerde dinge doen. Die einde van daardie pad loop op verwoesting uit. Julle moet 'n nuwe geseentheid kry en op 'n nuwe manier oor dinge dink. Hierdie nuwe lewenstyl moet julle deel van julle lewe maak, soos 'n mens nuwe klere aantrek. Ons nuwe lewe moet ons al meer soos God laat lyk. Ons moet reg lewe, soos God dit wil hê, en ons heeltemal aan hom toewy. Toe my Anton so baie gelukkig is dat ek die boodskap vir 12 gebruik het vanoggend. Dit sê vir ons iets, ons moet ons ou lewe uittrek. Ons moes nuwe klere aantrek. Paulus sê vir ons 3 goed uit hierdie skrif uit, wat ek vanoggend net vinnig wil noem. Eerstens, trek uit. Daar is dinge wat nie meer pas nie. Party houdings moet afkom. Party van ons gewoontes moet afkom. Van ons maniere van praat moet afkom. Van ons maniere van dink moet afkom. Nie omdat God ons meer sal liefhê as ons dit doen nie, maar omdat hierdie dinge nie vir Christus weerspieël nie. Dan sê Paulus is baie belangrik, word vernuwe, word vernuwe. Dit is die innerlike werk wat hier binne gebeur. Die Gees verander op 'n manier waarop die Gees verander die manier waarop ons dink. Want as my denke nie verander nie, gaan my lewe ook nie verander nie. Hoor my mooi vriende. As my denke nie verander nie, gaan my lewe ook nie verander nie. Die Gees verander en vernuwe ons denke. Dan sê Paulus, die derde ding, trek aan. Trek omgee aan. Trek geduld aan. Trek vergifnis aan. Trek die waarheid aan. Trek liefde aan. Trek die karakter van Christus aan. Dit is hoe ons saamwerk met die Gees. Ons verander nie onsself nie, vriende. Ons kan nie onsself verander nie.
maar ons kan onsself oopstel dat die Gees in ons kan werk. Ons draai dan na die lig toe. En die lig begin te werk in ons. En dit is waar ek wil terugkom na wat iets vroeër in die diens gebeur het. En dit is verby die nuwe lidmate wat inpas. Ons word nie alleen soos Jesus nie. Ons het mekaar nodig. Ons het mense nodig. Ons het mense wat ons kan aanmoedig, wat saam met ons kan bid, wat ons kan uitdaag, en ons help om soos hierdie spieël skoon te hou. Dit is hoekom kerk saak maak. Dis hoekom gemeenskap saak maak. Dis hoekom ons moet dien, ons moet behoort. Want Christus se karakter word in die regte lewe gevorm. In regte verhoudings, met die regte mense langs jou en voor jou en agter jou. Dis waar dit word gebeur. So die vraag van môre is nie net, glo ek in Jesus nie. Dink die vraag is ook, word ek meer soos Jesus? Is daar groei? Is daar vandag meer genade in my as wat daar gister was? Is daar meer geduld vanoggend as wat daar gisteraand was? Is daar meer liefde as 'n jaar gelede? Sodat ek vanoggend met hierdie beeld van 'n spieël in ons gedagtes die twee vrae vra. Wat maak die beeld in jou lewe onduidelik? Is dit dalk vrees, kwaadheid, trots, dat jy moet altyd in beheer wees, onvergifnis, en die lys kan aangaan vir ure. Dit is dalk 'n gewoonte wat jy aanhou wegtrek van Jesus, wat jy wegsteek van hom af. Net jy kan daai antwoord vir jouself vanoggend antwoord. En die tweede vraag, wat beteken dit vir jou hierdie week om na Christus toe te draai? Wat beteken vir jou hierdie week om na Christus toe te draai? Miskien moet dit wees dat jy weer jou Bybel oopmaak. Miskien moet jy iemand gaan vergewe. Of self moet jy gaan vra vir vergifnis. Miskien is dit om by 'n klein groep aan te sluit. Miskien moet jy net elke oggend op jou knieë begin en dalk so 'n klein gebed sê soos, Heilige Gees, maak my vandag 'n bietjie meer soos Jesus. Nie alles op een slag nie, vriende. Een keuse op 'n slag. Een gesprek op 'n slag. Want die Gees is besig met jou. En vriende, hy is al lankal nie klaar nie. Hy gaan aanhou besig wees met ons. Vandag het ons nie net gepraat oor hoe dit lyk om na God se beeld te gemaak wees nie, maar ons het dit gesien. Ons sien dit in die mense van Madagaskar, die Bybels, die stoele, die liefde wat ons daar saai. Vanoggend wil ek twee van ons lidmate voordoen, Gert en François, wat volgende week Madagaskar toe gaan vaar en met hulle so 2 weke se tyd met hulle spandeer. Ons gaan vir die twee mense bid wat ons uitstuur van ons kerk af. Want God herstel nie die spieël in ons sodat ons nie vir onsself kan hou nie. Hy herstel dit dat ons uit kan gaan en ander dit kan wys. Hy herstel ons om mense te kan seën en 'n geseën met ander te wees. So ek wil hê dat Frans van Gert nou vorentoe kan kom en ek vra ook dat die leierskap sommer vorentoe kan kom ook. En ek gaan vir julle vra om ook te staan sodat hulle nie skaam voel nie. Kom Gert en Frans aan. Terwyl julle gereed maak om Madagaskar toe te gaan, om Madagaskar toe gaan, wil ons vir julle bid, ons julle uitstuur. En dis nie los van die preek nie, dit is die preek in aksie. Want as ons na God se beeld gemaak is, moet ons lewens Jesus weerspieël, waarheen hy ons alhoog sal stuur. Vir hulle twee is dit nou Madagaskar,
Maar van die res van ons wat hier staan, is dit dalk julle huise, julle werkplekke, ons skole, ons families. Maar die roeping bly dieselfde. Weerspieël Christus, dra sy liefde, sien mense as beelddraers van God. Gaan in die krag van die Gees. Kom ons bid vir hierdie twee manne. Steek julle hande uit as julle wil. Here Jesus, U is die volmaakte beeld van die onsigbare God. Wanneer ons na U kyk, sien ons liefde, genade, waarheid en omgee. Dankie dat U ons nie net vir onsself herstel nie, maar dat U ons stuur om U liefde in die wêreld te weerspieël. Vandag bring ons vir François en Gert voor U, terwyl hulle voorberei om Madagaskar toe te gaan. Vul hulle met U Heilige Gees. Geef vir hulle dienende harte. Geef vir hulle moed. Geef vir hulle wysheid. Geef vir hulle omgee. Geef vir hulle oop oë om elke mens wat hulle ontmoet te sien as iemand wat na die beeld van God gemaak is. Mag hulle woorde Jesus weerspieël. Mag hulle dade Jesus weerspieël. Mag hulle houding Jesus weerspieël. Mag hulle teenwoordigheid, bemoediging, hoop en liefde bring. Ons bid ook vir die mense wat hulle agterlaat. Wees met hulle familie, hulle kinders, hulle vriende, wat saam met hulle bid terwyl hulle weg is. Mag hierdie nie net 'n reis wees nie, maar 'n heilige oomblik van vennootskap in U sending. Stuur hulle in U vrede. Beskerm hulle deur U genade en gebruik hulle tot U eer. Ons vorm ons almal hier en daar om meer na die beeld van Christus te lyk. Amen. Julle kan bly staan, ek vra dat die span ons nou bly ons laaste liedjie en dan gaan die seën aan. Julle kan maar gaan. Julle kan nou maar Madagaskar toe gaan. Gemeente, soos hierdie lied sing, het nog op my gesê, liedere van surrender, en die lied was die eerste wat in my gedagtes opgekom het, wat ons sing hier so, ons surrender all, en is my gebed vanoggend, dat jy dit vanoggend regtig kan sing, en bedoel, elke woord wat jy sing, want dit is nie net leerwoorde nie, ons sê, with every thought and every word, with every breath, with everything that's in my heart, all my ways and all my deeds, I want to serve you faithfully. Mag dit waar wees van ons almal.
julle hierdie week instap, wetende dat julle Jesus se liefde vir almal weerspieël. Mag julle elkeen 'n wonderlike week hê. Ons bid dit in die Here se naam. Amen. Totsiens julle.